Ja, TJF Bersig, Jacques Malan hier so van Father's Voice. Ja man, ons kom maak julle lekker nuuskierig, maar ons wil ook hê julle moet opgewonde wees. Ons span kom bietjie kuier. Ons kom maak 'n lekker impakvolle naweek wat ons lekker met julle Bersig manne wil kom sit en ons gaan met 'n gefokusde onderwerp, die onderwerp van hoop. Kom ons na julle toe. Wat verwag ek van jou? Ek wil hê jy moet kom met 'n verwagting in jou hart. Ons het definitief nodig laat ons bietjie na 'n step-up kyk. Hoe gaan ons bietjie step-up op die hoop wat ons reeds in ons harte het? Maar tweede ding, ons het nodig om te kyk na accountability. Hoe werk accountability in ons lewens van hoop en hoe kan ons mekaar help? Wat het ek van jou nodig? Wat verwag ek van jou? Ons moet kyk of ons, jy wat kom, bring een ou saam. Kom net met een persoon. Bring net een ou saam vir daai naweek wat jy na gaan kyk, julle na mekaar gaan kyk. Nog 'n ding wat ons nodig het, ons gaan nodig hê dat die jeug moet opstaan. Die jeug moet kom. Kom sit saam op hierdie impakvolle naweek, dat ons kan inploeg in julle lewens. Daar's een slogan wat ons vir hierdie naweek mee wil loop en dit gaan wees, what cannot be shaken. What cannot be shaken. Dit gaan ons lekker oorgesels vir daai naweek. Wanneer gebeur dit? Dis op die 28ste en 29ste Mei. So jy het genoeg tyd, blok hom nou in jou dagboek. 28, 29 Mei, TJF Bersig, ons gaan lekker kuier. Kom en onthou, bring een persoon.